Is nou presies 11:01 en in die ateljee saam met my is Christo Lou, hy is die bemarker van die Jakaranda en Louis Botha-kinderhuise en dan ook Tinus Erwee wat die uitvoerende hoof van hierdie kinderhuise is. Baie welkom manne. Baie dankie. Hallo Elsje. Tinus, ek gaan begin by jou. Nou die dag toe sien ek daar is 'n kennisgewing op die radio dat hierdie kinderhuise nou in 'n noodsituasie is. Miskien kan jy vir ons verduidelik wat die situasie is. Baie dankie. Ja, dit gaan maar gewoonlik oor rand en sent. Ons versorg kinders in die kinderhuis wat regtig in nood verkeer. En dan so een keer in 'n paar jaar dan beland ons regtig finansiëel in die moeilikheid. Wat gebeur het in hierdie situasie is dat ons inkomste het drasties gedaal en die uitgawes verhoog, soos wat almal weet. En dan beteken dit ook dat 'n mens jou reservefondse wat jy dalk tot jou beskikking gehad het, die goed raak uitgeput en dan beland 'n mens in 'n situasie dat ons regtig moet vra, ons het mense se hulp nodig om vir ons te kan help om net oor hierdie krisistyd te kan kom. Tinus, as jy nie die nodige hulp kry nie, wat dan? Uit die aard van die saak, as 'n mens nie geld het nie, dan kan jy nie die kinders versorg nie. Dan sal dit dalk moet beteken dat 'n mens noodgedwonge of sal moet afskaal in terme van die getal kinders wat ons versorg, of dalk op die ou ende sal moet besluit om sulke kinderhuise te sluit. En dit sal baie ongewenste reaksie hê. Ons hoop nie ons moet ooit by so 'n punt uitkom dat ons daai finale besluit moet neem nie, omdat die nood vir kinders wat versorg moet word al groter. En ons wil eintlik meer doen vir kinders wat in nood verkeer as om dit die dienste wat gelewer word af te skaal. Tinus, was julle al in die verlede op so 'n plek? Ons beland so af en toe op so 'n plek en ons leer om nederig op ons knieë te bly, want as jy in so 'n situasie beland, spreekwoord sê is die nag op sy donkerste is die dagbreekie naaste, en ons beleef dit. Daai wonderwerke kan ons nogal baie van getuig vanuit 'n kinderhuishoogpunt. Hoe werk algemeen die fondse by julle? Van waar kry julle fondse? Ons hoofbron is die staat wat vir ons subsidieer, omdat die kinders wat by ons geplaas word, volgens die wet op kindersorg by ons geplaas word deur 'n hofproses, en dit maak so 42% van ons uitgawes dek dit. Die res kom uit die gemeenskap uit, en daar is nie groot borge wat sê ons help julle vir 5 jaar. Dis gewoonlik individuele mense wat vir ons help met donasies en besighede wat dan ook vir ons help om te kan doen wat ons uiteindelik moet doen. Van tyd tot tyd het julle wel projekte, soos die liggefees aan die einde van die jaar. Dis heeltemal reg. Die liggefees is een van ons hoofprojekte, maar uit die aard van die saak as 'n mens kyk na wat dit kos om so 'n kinderhuis te bedryf, dan is die liggefees help het vir ons om vir 'n tydperk van omtrent 3 maande kop bo water te hou. Daarna het jy nou weer ander projekte nodig om die res van die jaar se uitgawes te kan dek. Is daar sekere projekte nou in die pipeline? Daarvan kan Christo dalk bietjie meer sê. Ja, ons het nou binnekort het ons 'n ding wat ons nou al vir die 4de jaar aanbied, ons noem dit Cowboys for Kids. Ons was al 'n paar keer hier by julle met van die kunstenaars. Hy gebeur die 15de Julie. So dit is ook maar een van die projekte wat ons loods om fondse in te samel. En dan bietjie later in die jaar is daar hengelkompetisie, daar's 'n paar golfdae wat opkom en natuurlik dan weer die hoogtepunt aan die einde van die jaar met die liggefees. So ja, daar's 'n redelike klompie projekte, maar uit die aard van die saak, jy weet, die emmer word al hoe groter en die druppels word al hoe kleiner, jy weet. Is dit so dat van hierdie kinders invloei en dat daar nie so sterk uitvloei van die kinders is nie? Weet jy, ons het doelwitte wat ons vir onsself gestel het, omdat kinders hoort nie in 'n kinderhuis nie. Hulle hoort by hulle ma's en pa's. En ons het werk verskriklik hard daaraan om kinders wat enigsins kan teruggaan na hulle ouerhuise toe om hulle teruggeplaas te kan kry. Maar ons ken almal die harde werklikheid waarbinne ons lewe, dis nie altyd moontlik nie. So 'n kind wat by ons opgeneem word, voltooi gewoonlik sy skoolopleiding by ons, of tot hy die ouderdom van 18 jaar bereik het, wat hy dan maar op sy eie kan besluit, ek gaan uit die kinderhuis uit. Daar's ook kinders wat ons help om verder te gaan studeer. Alles hang af van of daar fondse beskikbaar is en of daar nie beskikbaar is nie. Is daar wel organisasies wat kan help met 'n nagraad of 'n naskoolse kwalifikasie? Daar is mense wat vir ons help en daar is instansies. Ons het 'n standaard wat ons stel, 'n kind moet
kan. Hy moet kwalifiseer, hy moet die potensiaal hê. Ons kan nie enige kind stuur om te gaan studeer nie, dis 'n duur proses. So dis hoogs uitsonderlik dat 'n kind met baie goeie prestasies dat ons hulle stuur om te gaan studeer. Ja, ons het al mooi verhale van kinders wat doktorsgrade behaal het via die kinderhuis, so ons is baie trots daarop. In die ateljee saam met my is Tinus Erwee, hy is die uitvoerende hoof van Jakaranda en Louis Botha-kinderhuise, asook Christola, hy is die bemarker. En leef in Afrikaans op Pretoria FM. 24 minute nou voor 1 en ons gesels oor die Jakaranda en Louis Botha-kinderhuis. In hierdie stadium is hulle in 'n finansiële krisis en daar is kinders wat nie sal versorg kan word as die publiek nie inspring en help nie. Christo, ek wil graag vir jou vra, wat is die praktiese reëlings as enigiemand 'n bydrae wil lewer? Elsie, ja, ons het 'n klomp kanale waar mense ons kan kontak. Eerstens kan die mense aan my 'n e-pos stuur. Dis baie maklik, dis info@kinderhuis.co.za. Daai e-pos kom direk by my uit. Mense wat nou nie e-pos het nie, hulle kan ons skakel by Pretoria 012 800 4700. Ek gaan hom gou weer sê, is 012 800 4700. En dan die mense is baie lief vir Facebook en sosiale media, so ons is almal daar. Ons is Jakaranda en Louis Botha-kinderhuise is almal albei op Facebook. Daar kan jy vir my soos hulle sê 'n inbox boodskap stuur en ek kry hulle ook direk. So ek gaan vir jou so gou as moontlik antwoord daar. En dan is daar verskeie maniere. Ek bedoel, ons het 'n vrywilligersprogram, ons het 'n gasouerprogram. Jy kan 'n maandelikse debietorder wat ons vriendskapssirkel noem. So daar's soveel maniere, maar kontak my gerus, dan kan ek vir jou kom sien of jy vir my kom sien en dan kan ek vir jou vertel hoeveel, daar's duisende moontlikhede om by die kinderhuis betrokke te raak. Is daar 'n moontlikheid om net R100 per maand te gee? Elsie, ja, ons minimum bedrag op die debietorders is R50 as gevolg maar van bankkostes ensovoorts. En ons is dan ook besig om hierdie debietorderstelsel van ons so te ontwikkel dat ons elke maand 'n gelukkige trekking gaan hê vir iemand wat ietsie gaan wen. Net sê dit nou 'n naweek weg is of 'n elektroniese toestel of wat ook al, maar ons wil mense regtig aanspoor en hier is vir ons 'n baie belangrike projek want dit gaan vir ons 'n volhoubare inkomste veroorsaak. Ons hou daarvan as mense eenmalig vir ons 'n bedrag gee, dit help regtig. Maar op die einde van die dag wil 'n mens daai aanhoudende, daai volhoubare inkomste hê. So ons versorgingsklub of vriendskapssirkel soos ons dit noem, as jy deel wil word daarvan, kontak my asseblief. Ek gaan vir jou mooi vertel en ons gaan jou baie saggies hanteer. Ons sal nie kwaai wees met jou nie. Ons is vriendelike mense. Nou, ons vra nou nie vir luksiere nie. Ons vra vir kos en ons vra vir klere en ons vra vir behuising. Maar baie keer moet 'n kind ook 'n bietjie meer as dit hê om ten volle te ontwikkel. Is daar enige programme wat die kinders kan aan deelneem? Daar is verseker, ons praat van ontwikkelingsgerigte programme. Daar's kinders wat so seer gekry het al in hulle lewe dat ons nie anders kan as om hulle deur terapeutiese programme te sit nie. Ons aktiwiteite wat ons doen is eintlik maar ook terapeutiese programme. En ons doen met kinders wat ouers baie keer in hulle eie ouerhuise met hulle kinders sal doen. Dit doen ons ook met ons kinders wat aan ons toe vertrou is. Want dis die manier hoe 'n kind ontwikkel. En dis ons doel, om elke kind se agterstande te probeer uitwis, sodat die kind op die ou ende op 'n standaard van ontwikkeling kan kom, sodat hy sy eie plek in die samelewing kan gaan volstaan. Weet die kinders in hierdie stadium van die krisis? Ons probeer om nie die spanning oor te dra na die kinders nie. Die personeel is wel bewus daarvan, want dit was 'n stadium so 2 dae gelede wat ons nie geweet het of ons salarisse sal kan betaal nie, en tot ons geluk het die departement die subsidie betyds inbetaal en ons het dit die oggend gekry en ons kon daai selfde dag die salarisse uitbetaal. En dis nogal 'n spanningvolle situasie om in so iets te beland, maar ons probeer om nie daai spanning na die kinders toe oor te dra nie. Hulle weet ons moet oppas en ons moet dit wat tot ons beskikking is, moet ons van gebruik maak. Daar is nie addisioneel nie. Ons sal byvoorbeeld vir die kinders sê, ons gaan op 'n uitstappie, maar dit moet 'n uitstappie wees wat geen geld kos nie. En hulle moet uitdink wat ons kan doen. So jy gebruik dit ook as 'n opvoedkundige geleentheid om die kinders te kan betrek daarbey. Soos ek verstaan, as die onmiddellike behoefte finansies, is daar iets anders wat ook 'n onmiddellike behoefte is, moontlik 'n klomp sakke meel, of miskien is daar 'n fabriek wat so iets vir julle kan skenk?
enige hulp wat ons kan kry, kos is altyd welkom, want dis die basiese behoeftes wat ons het, en enige bydrae help vir ons. Ons omskep alles wat ons kry in rand en sent, om ons rande te kan rek, sodat ons met ons kinders 'n uit 'n pad kan stap. Goed, so as ek nou kan saamvat, enige iemand wat enige iets kan skenk, finansies is onmiddellike behoefte, kan met jou in kontak kom, nee. Dis reg, ja, ek wil hom net vir jou sê, jy weet, mense dink altyd in terme van 'n kinderhuis dat hulle kan kos bring, en dit is waar, jy kan. Maar ons het ook 'n busie wat petrol moet inkry. Ons het ook 'n water- en elektrisiteitsrekening. Ons het 'n telefoonrekening. So ons het ook geld nodig. Nou uit die aard van die saak is ons baie dankbaar as mense vir ons die fisiese kos bring. Dis natuurlik ons heel eerste prioriteit. So mense kan my kontak, ek het die inligting gegee. Mense kan ook hier goed na die kinderhuis toe bring. Selfs na ure. Na ure vir hulle net doeteenvoudig by die hek wees die huis aan diens, en daai betrokke huisouer van daai huis sal dan nou die goed versprei as hy dit nie self gebruik nie. So in kantoorure, na ure, daai hek is altyd oop. Mense kan bel, mense kan inry, ons deure is oop. Hoe oud is julle jongste kind? Ons kinders wissel so tussen 18 maande en 18 jaar, afhangende maar van, ek dink ons jongste op die oomblik is 3 jaar. 3 jaar, ja. En hoeveel kinders is daar nou tans in julle sorg? 209, ons kan 250 kinders akkommodeer, so ons het op die oomblik bietjie minder kinders as wat die kinderhuis toelaat om te kan hanteer. Goed, as jy op jou hart voel dat jy graag 'n bydrae wil lewer, 012-800-4700. Jy gaan met Christo gesels, 012-800-4700. Jy kan ook 'n e-pos stuur na info@kinderhuis.co.za. Baie sterkte manne, baie dankie vir julle tyd. Dankie, Baie dankie.